In die nuus vanaand. EFF-leier Julius Malema lek sy wonde nadat nog 'n hoë van sy party, die keer regsman advokaat Dalian Mpofu, oorstap na die MK-party. Appelhof sluk swaar aan Nandipa Magudumana se betoog dat sy onwettig en wederregtelik teruggebring is van Tansanië. Dis nuustyd in Afrikaans. Goeienaand en baie welkom. Die voormalige nasionale voorsitter van die EFF, advokaat Dalian Mpofu, beweer die Umkhonto we Sizwe-party was hy en oud-president Jacob Zuma se breinkind. Mpofu het van die EFF na die MK-party oorgeloop. Sy vertrek is die jongste terugslag wat Julius Malema se beleerde rooi berette tref. Nog 'n senior EFF-lid verlaat die EFF-skip. I'm joining MK because I believe that it is the vehicle through which we will achieve the much needed black and progressive unity. Mpofu volg in Shivambu se voetspore. Floyd actually has nothing to do with the move. Mpofu het ook onthul dat hy 'n sentrale rol gespeel het in die vestiging van MK. Something that your viewers might not know is that there was a time when former President Zuma and I were the only people who knew about this project of the formation of MK. En het hy vir Malema in kennis gestel? No, I haven't, to be fair, and I have tried to reach out to him, but it's not. There's no need to inform anyone at any particular time. Die EFF-leier betreur die uittog uit die party, maar hy sê hy was dit te wagte, veral nadat hy nie op Mpofu se boodskappe geantwoord het nie. He sent me now a text a few days after that he wants to see me urgently because he knows Parliament is in recess. He can come to the office or I go to his house or he comes to my house. I didn't respond. And because we are so used to this now, my wife says to me, he wants to say his goodbyes. No. I'm not good for. I'm not good for goodbyes. So I'm fine. I don't want. So let him do what he wants to do. Die ANC se sekretaris-generaal, Fikile Mbalula, is keelvol vir die uitsprake van die voorsitter van die DA se Federale Raad, Helen Zille. Daarom het Mbalula die party voor 'n ultimatum gestel: los die kibbelry of verlaat die regering van nasionale eenheid. Zille beweer die sakesektor het die DA gevra om president Cyril Ramaphosa te beskerm en te skraag teen die EFF en die MK-party. Mbalula beskou Zille as 'n verdelende, irrasionele en vernietigende leier. Die eenheidsregering se wittebroodsfase is iets van die verlede. Nou woed 'n bitter woordestryd tussen die hoofvennote in die RNE, die ANC en die DA. Mbalula en die party se Gautengse voorsitter, Panyaza Lesufi, is keelvol vir Zille se uitlatings oor die ANC en sy president. We need to make it very clear. If the DA want to leave the GNU, is their call. They can leave tonight, they can leave tomorrow. Anytime they want to leave or they wish to leave, they can go. Die vonke spat ook in die drie-party-alliansie. Mbalula is erg omgekrap oor die SABC hoofsekretaris se voortdurende galbrakery. It boils down to personal attacks perpetually, which are very much worrisome. That's not how revolutionaries must approach each other and debate issues. We respect the right of the SACP in the context of the democratic debate in the alliance and our movement to engage openly and robustly on matters. And we look forward to this engagement with the SACP. Die ANC en die SAKP sal in die komende weke 'n bilaterale vergadering hou om hulle verskille oor die eenheidsregering te besleg. Politieke binnengevegte weens koalisies, Eskom-skuld en finansiële ongeruimthede in Wes-Kaapse munisipaliteite is maar enkele van die kwessies in die soeklig by die Suid-Afrikaanse Vereniging vir Plaaslike Regerings of SALGA se jaarlikse provinsiale ledevergadering in Mosselbaai. 26 van die 30 munisipaliteite in die provinsie was verteenwoordig.
SALGA is tevrede met die meeste Wes-Kaapse munisipaliteite, veral wat goeie finansiële audits en prestasiestelsels betref. The municipalities in the Western Cape must learn what happened in Drakenstein, the Winelands district. Introducing of performance system to assess the performance of individual councillors and go with an improvement of service. It's a very good principle that the Drakenstein has approved. Ten spyte van die positiewe audits staar sommige munisipaliteite steeds finansiële uitdagings in die gesig. 4 van hulle skuld Eskom 'n gesamentlike bedrag van byna R300 miljoen. Weens die huidige ekonomiese klimaat sukkel baie huishoudings om vir hulle nutsdienste te betaal. And we're having a conversation with the national government in terms of how do we respond to this, because the economy is not growing, many people are unemployed, so they don't have money in their pocket, and that manifests itself through the Eskom debt. Sommige munisipaliteite gaan aan 'n finansiële herstelplan onderwerp word. Een van hulle is die Kannaland munisipaliteit op Ladysmith in die Klein Karoo. Kannaland het nog nooit weggestaan en gesê ons het nie probleme nie. Ons het nog altyd gesê ons saam met die ander sweere van regering wil saam Kannaland se probleme regstel. SALGA sê hierdie jaarlikse byeenkoms is noodsaaklik vir die volhoubaarheid, doeltreffendheid en groei van plaaslike regerings in die provinsie. Tanya Krause, SABC Nuus, Mosselbaai in die Wes-Kaap. Die Demokratiese Alliansie sê munisipaliteite wat deur hom bestuur word, maak vordering om afhanklikheid van Eskom vir elektrisiteit te verminder. Die party is steeds hewig gekant teen die tariefverhoging van 36% wat die kragvoorsiener vir volgende jaar versoek het. Die party sê dis projekte soos die regoor die munisipaliteite wat hy bestuur wat verbruikers mettertyd sal beskerm teen toenemende elektrisiteitskoste. Dit is deel van 'n projek van die stad Kaapstad wat daarop gemik is om afhanklikheid van Eskom te verminder deur hernubare en alternatiewe energiebronne te gebruik. In Kaapstad spesifiek kan mense nou tot 600 eenhede koop op die laagste tarief en dit maak 'n ongelooflike verskil aan mense se lewens. Staatsamptenare sê die fasiliteit sal sowat R2,5 miljoen per jaar bespaar ten opsigte van energiekoste. Ander soortgelyke projekte is by die Goodwood vervoerbestuursentrum en Gugulethu kragdepot geleë. Ek weet die groot meerderheid van Suid-Afrikaners kan dit nie bekostig nie. En so wat ons doen in die stad Kaapstad is ons belê in hierdie soorte sonkragpaneel plase en eenhede en dit help ons om meer onafhanklik of ons afhanklikheid aan Eskom te verminder. DA burgemeesters beskou die voorgestelde tariefverhoging as 'n klap in die gesig van armes. Die publiek verwag van ons om die diens te lewer. Hulle gee nie om oor Eskom nie. Dit lyk asof die regering nie omgee oor Eskom nie, maar dit is ons wat op voet so vlak is. Daar waar die tekkie die teer slaan, daar's ons. We are seeing people now illegally connecting onto the grid, which where we have to replace transformers on a weekly basis. A transformer costs in the region of around 300,000 rand. I'm talking about a pole transformer, because people just can't afford to pay already the increase of 12.7%. Die party sê daar is in die Wes-Kaap reeds meer as 700 megawatt hernubare energie tot munisipale netwerke gevoeg as deel van sy energie-veerkragtige program. Vanessa Puna, SABC Nuus, Kaapstad. Dr. Nandipa Magudumana wil die Appelhof in Bloemfontein oortuig dat sy onwettig van Tanzanië uitgelewer is. Dit en ander nuus net hierna. Welkom terug. Die Suid-Afrikaanse arbeid- en sake sektore hoop dat die aangewese Amerikaanse president Donald Trump meer tegemoetkomend teenoor Afrika en veral Suid-Afrika sal wees. Trump het in sy eerste amptetermyn min belangstelling in Afrika getoon. AGOA stel Suid-Afrikaanse produsente in staat om verskeie produkte tariefvry na die reusagtige Amerikaanse mark uit te voer. Trump is egter 'n groot voorstander van invoertariewe. Die verlenging van AGOA hang af van watter status Afrika in die Amerikaanse geopolitiese en geo-ekonomiese strategie beklee. Kusatu glo daar is breë steun vir die verlenging van AGOA onder Republikeine en Demokrate in die Amerikaanse Kongres. Also, the nature of the US congressional system
is that you're not going to get any legislation passed if you don't have both parties on board. And I think what's heartened us as COSATU, when we've had engagements with colleagues in the US Congress on quite a few occasions over the past 2 years, both in Washington and in South Africa, even at the GO Forum last year, the GO Forum this year, we've always seen a bipartisan support for AGOA from both Republicans and Democrats. Die sakesektor hou asem op. Obviously, we were a little bit concerned about the relationship from a business point of view, especially if he adopts a stance of basically dealing with China. That may affect South Africa because we are the biggest, China is our biggest trading partner. And then we've got the AGOA Act with the US that is supposed to be signed and sealed very soon. So there may be a possibility that the AGOA Act may be revised depending on his view on AGOA. But as we know, business wants certainty. And I think until he takes office, it's going to be touch and go. President Cyril Ramaphosa het in sy gelukwensing van Trump die hoop uitgespreek dat die Trump-regering die noue en wederzijds voordelige vennootskap tussen die twee lande sal voortsit. Die Lebombo-grenspos by Komatipoort bly gesluit vir motoriste en vragmotors met slegs noodsaaklike goedere en voetgangers wat deurgelaat word. Dit volg op die gewelddadige betogings wat in Mosambiek uitgebreek het nadat die verkiesingsuitslae bekend gemaak is en waarin die regerende party, Frelimo, as wenner aangewys is. Die grensbestuursowerheid het die grenspos eergisteraand tot verdere kennisgewing tydelik gesluit na geweld by Resano Garcia voorgekom het. Mosambiekse burgers wat die oppositie steun, sê hulle weier om Frelimo se gekose president Daniel Chapo te aanvaar. Hulle sê hulle wil Venancio Mondlane in die toppos hê. It's 50 years, they don't do nothing for us. No? You can see that every day we are going to South Africa to have some jobs because here they don't give nothing to us. Vroeger het betogers die kantoor by die Resano Garcia grenspos bestorm. Eiendom is vernietig en voertuie aan die brand gesteek, wat reisigers en vragmotorbestuurders gestrand en gefrustreerd gelaat het. Just going back to my truck by kilometer 4 to check if everything is still fine, but they were looting. Aan die Suid-Afrikaanse kant is daar 'n ry vragmotors op die N4 wat kilometers ver tot by die Lebombo grens trek. The food they come to some people, they come selling has food. But the toilet here, I don't have a toilet. Ons is eerder Dinsdag hier vasgekeer. Daar was betogings en stakings wat verhoed dat ons kan reis. Die Suid-Afrikaanse grensbestuursowerheid het die grens gesluit weens kommer oor veiligheidskwessies. Mozambican counterpart, they've just indicated to us that the protesters have just actually passed a place called Kilometer 4 and they have actually destroyed everything there in terms of their infrastructure. They've taken all their processing computers and as we speak, they're actually marching towards the port itself. Die padvragvereniging het intussen 'n spesiale taakmag op die been gebring om na die veiligheid van vragmotorbestuurders aan die Suid-Afrikaanse kant om te sien en te verseker hulle het toegang tot ablisiegeriewe, kos en water. Die veroordeelde moordenaar en verkragter, Thabo Bester, se eertydse minnares, Dr. Nandipa Magudumana, se regsverteenwoordiger het die Appelhof in Bloemfontein probeer oortuig dat haar uitlewering van Tansanië na Suid-Afrika onwettig en ongeldig was. Magudumana wil haar inhegtenisneming in April vanjaar in Tansanië onwettig en nietig laat verklaar. Haar regsverteenwoordiger, Anton Katz, het aan die hof voorgehou dat die openbare mening is dat sy gestraf moet word en dat die hof die verantwoordelikheid het om die mening, wat hy noem, te balanseer. Magudumana eis dat sy onmiddellik uit die Biza Makate gevangenis in Kroonstad vrygelaat word. Haar regspan vooraan dat sy nie toestemming gegee het vir haar onwettige en verskuilde uitlewering uit Tansanië nie. 5 van die appelhofregters sê egter, hulle kon nie bewyse vind dat die polisie Magudumana op Tansaniese bodem in hegtenis geneem het nie. Katz vooraan dat sy in 3 fases in hegtenis geneem is. Eerstens deur die Tansaniese polisie,
tweedens toe sy aan die hoë kommissaris oorhandig is en daarna haar inhegtenisneming by die Lanseria lughawe. We are able to advance arguments and legal principles supporting those arguments. So in terms of interpretation of the authorities that we cited, I think it's up to the panel of justices to then make out a decision on that. Advokaat Niels Snellenburg namens die NVG voer aan dat sy nooit in hegtenis geneem, gedwing of geboei is om terug te kom na Suid-Afrika nie. Volgens hom wou Magadumana self na haar kinders terugkeer en dat die plaaslike owerhede dit nie sou weier nie. Hy erken wel dat die SAPD in Tanzanië teenwoordig was omdat 'n veroordeelde misdadiger teenwoordig was, met verwysing na Thabo Bester. Look, we've always maintained that the process of her deportation from Tanzania to South Africa, which led to her arrest at Lanseria Airport, was a seamless one. It was above board, there was nothing untoward, and you could hear from the arguments and the line of questioning from the judges that definitely the ruling will be in our favor. Die regters het kats gemaan dat indien hy aanvaar dat die Tanzaniese polisie die eerste was wat Magadumana in hegtenis geneem het, sy saak platval. The bench kept on interrupting, or when that kind of questioning comes, they made him aware that if you cannot prove the arrest, then it's the end of your case. Then panic, in my view, started setting in, because now it cannot be clear, or it could not be clearly demonstrated that there was an arrest. Uitspraak is voorbehou. Spanne van die Kasteel die Goeie Hoop en Stad Kaapstad is besig met opruimings en hersteloperasies in die area buite die kasteel waar onwettige besetters onlangs verwyder is. Die Departement van Openbare Werke en Infrastruktuur het in September vanjaar 'n Hooggeregshof bevel gekry vir die uitsetting. Onwettige strukture het vanaf 2020 tydens die COVID-19 pandemie soos paddastoele opgeskiet. Die grond waarop onwettige besetters hulle strukture opgerig het, word tans skoongemaak en rommel en puin in die grag om die kasteel opgeruim. Soos jy self kan sien, is ons nou besig met opruiming en sanitasie, want die area was gekompromiteer in terme, daar's oliekole, daar's naalde wat die lê, daar's metaal, daar's hout wat die lê, wat nou opgeruim moet word. Baie van die goed het in die waterweg in die mout beland, en my spannetjie van die kasteel, 5 van hulle is besig om die gemors wat in die mout is en die water is, na die kant toe te verskuif, en die stad se soliede afvalstowwe eenheid kom dan met hulle trekkers en met hulle skrappers en hulle kollekteer dit dan en set dit weg in 'n veilige plek. 'n Heining gaan binnekort opgerig word om die gebied teen toekomstige besettings te beskerm. As natuurlik is dit nou klaar is, dan gaan die stad hier by die 11de van die maand, dis nou volgende week, begin met die onmiddellike draadspan hierso, sodat ons kan begin met die sal ek sê landscaping, met die ontwikkeling van hierdie gebied, in 'n gebied wat aantreklik is vir beide, vir almal van ons, nie net vir die mense wat huisloos was nie. Sodra die gebied weer na normaal teruggekeer het, is daar voorstelle om dit in 'n gemengde gebruiksspasie te omskep, waar blomme geplant en kunswerke uitgestal word. Coben August, SABC Nuus, Kaapstad. Kom ons kyk hoe die markte om 8uur vanaand vertoon het. Ons het rugby en cricket nuus hierna, bly ingeskakel. Die Springbok slot van Munster, Jean Klein, is ontbied om die beseerde Roan Nortje in die bokgroep te vervang. Nortje sal weens 'n beenbesering al 3 die Suid-Afrikaners se jare-toetswedstryde misloop.
Intussen is die bokke ligtig vir die skotte wat 'n hupel en hul stap het na die wegoorwinning oor die Fijiane op Murrayfield in Edinburgh. Boonop het Gregor Townsend se span in Februarie met Engeland in die 6-nasie-reeks afgereken. Dit was 'n hartseer nederlaag vir die spelers en Markram is bewus dat ondersteuners die reeks sien as 'n kans om vergelding te kry. Die spelers wil egter net aandag skenk aan die plaaslike somer wat voorlê met reekse teen Indië, Sri Lanka en Pakistan. En volgens Markram sal 'n oorwinning môre teen Indië die ideale grondslag lê vir wat volg. Hopefully we can start our home summer and obviously make our home fans proud and put on a nice show for them and then carry that through the tours to come. With regards to playing India again, we've played a lot of them throughout my career and our careers, and I wouldn't say it brings up any scars of the World Cup. Obviously, it brings out a lot of excitement to try to get one back at them, of course, as we do as competitive people. But from scars and things like that, I don't think it'll play a role at all. Markram het ook die debat oor sy eie spelpyl aangeraak wat fokus op sy onlangse gebrek aan groot tellings. It can be quite frustrating getting off to a quick start, but you don't ever want to go into your shell after you find yourself getting in. You want to keep being expansive, keep taking the game on, and through that way, not just for myself but for the team as well, trust that a big score follows in hopefully quick time. Die Proteas se somer begin met 4 T20's teen Indië, gevolg deur 2 toetse teen Sri Lanka en 'n eendagreeks en toetse teen Pakistan. Harry Olivier, SABC Nuus. En ons vra om verskoning vir daardie beeldmateriaal wat verkeerdelik bygevoeg is nadat ek oor die rugby berig gelewer het. En dis dan waar die Afrikaanse redaksie moet groet. En daar is ongelukkig nie 'n bulletin môre aand nie, maar ons is weer Saterdag terug en wel om 6:15 op SABC 2. Totsiens. Goeienaand en welkom. Kom ons kyk wat die weer vir ons inhou. Wat vandag aanbetref, mooi weer kan verwag word in die Weskaap met sterk wind wat verwag kan word langs die Weskus. Verspreide buie en donderbuie kan ook verwag word in noordelike dele van die land en dit strek tot in KwaZulu-Natal. Kom ons kyk nou na môre. Reën kan verwag word in die grootste dele van die land met verspreide buie wat verwag kan word in die sentrale dele en dit strek tot in KwaZulu-Natal en die Ooskaap. Oggendmiskole kan verwag word in Vrystaat, asook in grensende binneland van die Ooskaap. Stormsterwind kan ook verwag word kuslands. Daar is waarskuwings uitgereik deur die Afrikaanse weerdiens vir ewige donderbuie en dit word aangetref in die noordweste oor die grootste dele van die Vrystaat asook in Gauteng. En dit gaan gepaard met sterk wind, swaar reën asook haal. Daar is ook 'n waarskuwing uitgereik vir hoë duinings en dit kan navigasieprobleme veroorsaak. Kom ons kyk nou na die waarskuwings vir môre. Hoë duinings kan verwag word aan die suidkus, asook ewige donderbuie wat verwag kan word in die grootste dele van die Noord-Kaap, die westelike dele van die Noordweste, sentrale dele van die Vrystaat, asook in dele van die Ooskaap. Kom ons kyk na ons minimum en maksimum temperature. In Gauteng, verspreide buie kan verwag word. Pretoria se maksimum daar is 30 grade, Johannesburg se minimum is 13 met 'n maksimum van 26. In Limpopo temperatuur in die hoë 20's kan verwag word, Bella te minimum van 16 en 'n maksimum van 29. In Mpumalanga bewolkte dag kan verwag word eerder, Sekunda se maksimum daar is 23, Standard het 'n minimum van 12 met 'n maksimum van 24. Dan beweeg ons na KwaZulu-Natal, ewige donderbuie kan aangetref word in hierdie provinsie, dit is ook warm. Kokstad het 'n minimum van 8 en 'n maksimum van 26. In die Ooskaap, ewige buie en donderbuie kan verwag word. Dit is ook warm, temperature in die hoë 20's asook in die laat 30's. Willowmore se minimum is 10 met 'n maksimum van 32. Dan beweeg ons na die Weskaap, gedeeltelik bewolkte toestande kan verwag word. Anders is warm in hierdie provinsie. Woester se minimum is 13 met 'n maksimum van 33 grade. In die Noord-Kaap, verspreide buie kan verwag word in die noordoostelike dele van hierdie provinsie. Anders is warm, Sutherland het 'n maksimum van 30 grade. Terug na die binneland, die Vrystaat, verspreide buie kan verwag word. Dit is ook warm in hierdie provinsie. Dan laastens Noordwes, 'n warme dag kan verwag word met ewige
donderbuie. Mahikeng se maksimum daar is 28 grade, asook Ottosdal. Dit is al van ons hier by die weersentrum. Geniet die aand.